Kan jy enigszins meer depro wees? Hulle sê hier, jou hare reguleer jou lichaamstemperatuur en dit het 'n direkte invloed op jou gevoelens en emosies en energievlakke. En miskien is dit die rede hoekom jy altyd so moeg is. Wel, jy het niks haar nie, so daar is niks wat jou reguleer nie. Of miskien is jy net fucking mislik. Nou net so na 8 gaan jy saam met Leon en Niels. Nog steeds. Hi, ja, jy is steeds hier op 99.9 FM met Leon en Niels. Op die geskiedkundige dag, jylle wonderseke, hoekom noem ek het geskiedkundige dag? Wel, ons is nou precies 2 ure weg van die Suid-Afrikaanse uitsaai rekordbreek. Die vorige 2 omroepers wat naast en by daaraan aangekom het, was 16 ure weg. Denk ek as ek nie mis het, en ons het die klein mijlpaalkie al 6 ure terug voorbij gesteek, ja, so ons is precies 2 ure weg om 24 ure op die lucht te wees, ek denk dit verdien een handenklap, Alright, ons gaan vanavond nog eens met een paar gasten, en vir die van jullie nie weet wat ek bedoel met gasten in de zielen, die luisteraar daar buiten. Ah, en vir die van jullie wat nie bevoorig genoeg is om persoonlijk hier in ons atelier te kan kom sit, nie asjeblief gee ons een likeie. Asseblief, bespreek hulle probleem met ons, die nummer is 443-9999, die nummer van net weer, 443-9999. Maar nou is een bekie muziek. En daarom het, hoe kom ons hier die klein marathon doen? Oor allemaal anders weg is by die stasiese einde van die jaar partijkie by Mykonos. Die saafde partijkie wat jy nou boycott, omdat jy skuldig voel oor jou klein affair met Cynthia. Die saafde affair wat ek oor gewaarskeet, maar nee, ons is mos groot mense, ons kan ons professionele en persoonlijke levens van mekaar sky. Kak, ok? Kaka. En toe het jy in jou eeuwige wysheid ons gevolunteer vir hierdie fucking shift, omdat jy dink, dis 'n goeie idee, dat ons bietjie in ons tegniek werk. O ja. Dink jy sy hou van eksotiese mans? Cynthia. Wat, soos Chinese? Soos ek. Jy is nie eksoties nie. Hey bro, my familie kom van die ooste. Kak man, waar? Jeffries,